Ek wil vanmôre vir u vra, maak jy hart oop man, maak jy hart oop, die Here gaan vanmôre iets vir u kom doen. Die Here gaan vanmôre iets vir jou kom doen. En maak jou hart oop, jy gaan dit ontvang. Net die Here gee dit, 'n mens kan dit nie gee nie. Maar deur sy gees gebruik hy die mens om dit so te kan versprei tussen die volk. Amen. Praise the Lord, kan jy sien daar? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear. That grace my fears relieved. How precious did that grace appear. The hour I first believed. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun. We've known these days to sing God's praise. Then when we'd first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amen. Praise the Lord. Ja, dis hoekom 'n ou op kort kennis moet sing. Amen. Kom ons gee die Here nog eer. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Ek weet nie van u nie, maar ek is vanmôre intens bewus van die teenwoordigheid van die soete Heilige Gees. Maar ek wil vanmôre vir u iets vertel wat baie mense nie weet nie. En ek wil hê jy moet dit baie mooi hoor vanmôre, want as jy my dalk nie mooi hoor nie, kan jy my dalk verkeerd verstaan. As jy my verkeerd verstaan, is dan jy mooi gehoor het nie. En as jy mooi gehoor het nie, gaan jy my verkeerd verstaan. En as jy my verkeerd verstaan, is dan jy my mooi gehoor het nie. Maak dit sin? Okay, kom ons gaan aan. Dieselfde intense teenwoordigheid wat ons vanmôre hier ervaar, was nodig vir Jesus om die kruis te kon dra. Jesus sien dit werk nie, want dit wat Moses gedoen het, werk toe nie so lekker nie. Jesus sê, Vader stuur my, ek sal gaan. Die Vader het die bevel gegee, die Seun het die uitvoering gegee, maar die soete Heilige Gees het die bekragtiging gedoen, sodat dit uitgevoer kon word.
Ek wil hê jy moet dit verstaan vanmôre. Die woord van die Here sê vir ons baie mooi in Hebreërs 9 vers 14, hy wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het. Hy het homself deur die ewige Gees met 'n hoofletter, die Heilige Gees aan God sonder smet geoffer. Dit beteken dat Jesus se offer op die kruis was deur die krag van die Heilige Gees, anders sou hy dit nie kon doen nie. Ek wil hê jy moet vanmôre hierdie gedeelte baie mooi verstaan. Ons staan vandag by 'n kruisigingsgebeurtenis, by 'n kruisigingsdag wat ons bietjie stil staan, maar dis nie net die kruis nie. Dit is 'n heilige oomblik waar die Heilige Gees self intensief teenwoordig is. Dis 'n oomblik waar die Heilige Gees homself duidelik openbaar dat hy deel is van hierdie hele situasie. Die kruis is nie net iets wat gebeur het nie. Dis iets wat gebeur het deur dieselfde Heilige Gees wat vandag in ons midde heiliglik teenwoordig is. Hy het nog nooit van daai tyd af ons verlaat nie. Hy het gekom in Jesus en toe die krag van God deur die Heilige Gees is Maria swanger bevind, so die Gees van God was reeds daar. Halleluja. Die beteken daarvan is, toe sy na Elisabeth toe gaan en sy kom aan en sy roep haar naam, toe hoor Johannes, wat op daai stadium nog 'n gedagte was, toe hoor hy net sy stem en hy word gevul met die Heilige Gees binne sy moederskoot. Woe! Die woord sê hy het op en af gespring en sy is vervul deur die Heilige Gees. Wow, glory to God. So Jesus is die draer van die Gees van God. En toe Jesus hierdie pad stap, wat hy stap, wil ek vir jou sê, is elke gedeelte van die vrug van die Gees, wat die woord ons van leer in Galasiërs, die liefde en alles in Korintiërs, al daardie deel, die eienskappe, die identiteit, die vrug daarvan, word alles baie sigbaar in Jesus se bediening gesien. Hoe weet jy iemand het die Heilige Gees? Aan die vrug sal hulle julle ken. Amen. En deur die krag van die Heilige Gees en die salwing was hy in staat om dit te doen. Hierdie konferensie se tema wat die Here ons gegee het en waaroor dit spesifiek gaan, is die Heilige Gees. Hy het dit gedoen vir jou deur die Heilige Gees. Halleluja. Ons moet vanmôre die Heilige Gees sy erkenning gee in ons midde. Want die oomblik wanneer vermaaklikheid toeneem, neem die Gees van God af. Die oomblik as die vlees optel, neem die Gees af. Die oomblik wat die vlees toeneem, neem die Gees af. Maar die oomblik as ons dit omdraai, die oomblik wat die vlees minder word, raak die Gees meer. Woo, glory to God, glory to His name. Ek wil hê jy moet vanmôre hierin baie mooi verstaan. Die kruis was nie net 'n fisiese kruisiging, 'n hout en spykers, 'n doringkroon, die marteling, die spotting, die baard uitruk, die spieg, die uitdaging en alles wat daarom was nie. Dit was 'n werk van die Heilige Gees. En dit wat hy gesê het, het hy vir ons kom bewys. Die prys was werklik, maar die Gees van God was ook daar. Jesus is geslaan, gespot, hy's verwerp. Maar ek wil vandag vir jou sê, hy het nie alleen gehang nie. Hy het homself deur die Gees geoffer, want as ons gaan kyk, sê die woord, hy's deur die Gees het hom versterk, die Gees het hom gedra, die Gees het hom deurgedra, en deur die Gees het hy op 'n plek gekom wat hy kon sê, dit is volbring. Wat beteken daar's 'n taak wat afgehandel moes word, en daardie taak kon hy die tik bysit, dit is volbring.
En daardie taak wat afgehandel moes word, is daardie vloek wat hy van u en my moes dra. Daardie las wat u en ek nie kon dra nie, daai sonde wat u en ek nie kon dra nie, die skuld wat u en ek nie kon dra nie, wat hy op daardie oomblik gesê het, ek dra dit. Ek gaan nou met u bietjie deel oor daai gedeeltenis. Die woord van die Here sê, as jy in die Ou Testament baie mooi gaan kyk, dat wanneer God sonde straf, het hy dit vergelyk met duisternis wat oor aarde kom. Hy het dit vergelyk, die oomblik wat hy sonde straf, het hy dit vergelyk met duisternis wat kom en die duisternis moet dan weer vernietig word. Die oomblik toe Jesus op die kruis is, Lukas 23 vers 44 en 45 sê, daar die duisternis gekom oor die hele aarde. En dis die oomblik toe Jesus op die kruis was, 12 uur die middag tot 3 uur die middag. Hulle sê dit was so donker geweest, dat daar's in geskrifte opgeteken, en dis buiten die Christelike geskrifte, ek praat van ander gelowe, het ook bewyse daarvan, dat dit so donker was, dat hulle helder oordag, die warmste tyd van die dag, 12 tot 3, sterre in die hemel kon sien. Die oomblik, toe die son sy glans en skyn nie kon gee nie. Toe hy sy hoof moes buig, sodat God die sonde kon straf. Vir 3 ure lank was God besig om die sonde van die mensdom uit te wis. En die natuur het dit uitgebeeld deur 'n duisternis wat die wêreld nog nooit en nooit daarna ooit in so 'n mate geken het nie. En ek wil hê jy moet weet in hierdie dag dat daardie duisternis was die manifestasie van die sonde van u en my, wat Christus op hom geneem het, sodat u en ek nie verlos kan word of gered kan word nie, maar dat ons geregverdig kan word. Jy moet nou by my bly. Iemand word gered wanneer daar 'n voorskrif is, jy voldoen aan die voorskrif, jy het geslaag, jy kan inkom. Dis hoe redding werk. Iemand word geregverdig wanneer jy voor die regter staan en die skuldbrief teen jou word vernietig, asof daar nog nooit skuld teen jou was nie. Dis 'n geweldige verskil om te weet dat u en ek is vanmôre geregtigheid van God in Christus Jesus. Halleluja! Ons is vanmôre geregverdig. Ons is vanmôre skoon gewas. Ons is vrygespreek van enige skuld wat die vyand op ons wil plaas deur sy bloed. Dit was nie goedkoop bloed nie, hoor. Dis nie bloed wat jy kan koop nie. En nie eers China kon dit namaak nie. Ek wil hê jy moet verstaan, dis 'n bloed wat vrykoop. Glory to God. Die toegepaste bloed van die lam. Ek wil hê jy moet vanmôre dit geweldig mooi verstaan, dat daardie geregtigheid en geregverdigheid wat u en ek vandag beleef, is so groot, dat die vyand nie eers teen ons kan hou nie, want ons rekord is skoon, as gevolg van dit. Want wat doen ons as mens? Ons gaan grou bietjie hier in die argiewe. As iets ons pla, ek wil so bietjie gaan oplees. Ek sit nou die dag en dink iemand sê vir my, ja, jy onthou daarom nog, jy was so. Ek sê, ja, dis my getuienis. Daai is nou my getuienis. Baie dankie dat jy dit aanhaal, wat is joune? Kan hy nie verder praat nie. Vandag is dit nie meer vir my 'n teleurstelling nie. Dis my getuienis dat God met my 'n bestelling gehad het. Toe die wêreld donker word, het die Gees nie verdwyn nie. Hy het net in daardie oomblik sy werk voltooi in Christus Jesus. Vandag selfs al voel jou lewe donker, wil ek vir jou sê, hy werk nog steeds. Hy is net besig om die werk te voltooi.
Die Heilige Gees werk steeds en hy gaan steeds werk en die Gees van God het nog nie onttrek van die aarde soos ek ongelukkige paar valse predikers gehoor sê het nie. Die Gees van God is steeds hier en as jy dink hy's nie hier nie, kom kuier hier. Want hy's hier. Woo, sweet, so sweet anointing. Hallelujah. Woo, glory to God. We are anointed and appointed. Amen. Prys sy naam. Die oomblik toe die mense Jesus begin spot en hulle smaat om hy skreeu vir hom. Kom af! Ander kan hy verlos, maar homself kan hy verlos nie. Kom, wys ons. Hulle terg hom. Hulle spot hom. Ek wil vir jou sê in jou menslikheid is daar ergens daar maar 'n tyd wat jy sê genoeg is nou genoeg. Een van die pastore het gisterand aangehaal. Ek wil nou vir jou sê, ek dink pastoor François van toe Jesus in Getsemane was. Here begin met my praat oor daai klip gooi wat hy weg was. Partykeer het ons daai klip gooi nodig dat ons net so 'n bietjie kan gaan stil raak. Hulle sien haar gaan aan, maar hulle weet nie wat aangaan nie. Hey, glory to God. Maar in elk geval, en hy sien hy kom terug, hier slaap die manne. Weet jy hoe voel jy? Wanneer jy iets moet doen wat jy weet is die grootste gebeurtenis in die wêreld se bestaan en die ouens wat saam met jou moet wees wat jou arms omhoog moet hou lê en slaap. Hoeveel keer het jy al gevoel, hoorie, maar ek sit met spanning en die res van die huis gaan aan asof dit normaal is. Wat van wat ek deurgaan? Jesus sê vir hulle, waak dan saam met my, want die uur is nou. Ja, hulle raak aan die slaap. Hulle is al te gewoond aan die stories. Hulle het hom gewoond geraak. Ek kan jou waarborg, as dit u en ek is, wat nie saam om vir 3 jaar gewandel het nie, en hy kom nou hier in, en ons ervaar, dis Jesus, die Seun van God. Ek wil vir jou sê, my slaap gaan bietjie wyk. Ek sal soos die jonges wees. Ek sal op my beste opryt in die nag. Ek sal mooi wakker wees. In elk geval, en ek sou ook daar, sou ek gesê het, nee man, Here wag, vir hierdie klomp moet ek dit doen. Vir hierdie klomp. Hulle is nog die wat my darm so bietjie ken, die res vloek my en maak my sleg, die res spot my, die res spot van my, die res gebruik my naam vir 'n vloekwoord op hulle mediakanale. Ek word die grootste vloekwoord tans in die wêreld. Dis wat Hollywood doen, en ons almal ondersteun hulle. Hollywood, Netflix, Prime, noem dit, alles wat julle kyk. Die grootste vloekwoord in die wêreld is Jesus Christ. Want hulle noem hom in 'n vloekereel, glad nie omdat hulle hom aanbid nie. Laat hulle nou vir Allah of Mohammed of iets noem. Wil ek vir jou sê, het Hollywood gebrand. So gelyk het of Iran op steroids is. Maar ons klomp Christen mense wat meerderheid in die wêreld is, ons sit en kyk saam na die films, ons betaal hulle nog om verder ons God te vloek. Maar in elk geval, buiten dit, kom ons los dit, nou vat ek in jou storie en dan raak jy kwaad. Ek wil vandag vir jou sê, ek dink nie ek is onrealisties as ek sê, as Jesus net 'n mens was, het hy streep getrek nie. Enige mens het sy limiet. Aan die kruis, sê hulle die spykers kon hom nie hou nie, liefde het hom gehou. Ek wil vir jou sê, liefde het ook sy limiet. Jy kan jou skyns heilig hou. Hoor nou wat ek jou sê, liefde het ook sy perk. Maar die Heilige Gees en the greater purpose of God in Jesus Christ, die Son, through the power of the Holy Spirit, het hom daar gehou. Menslik kan jy net soveel in die Gees sterk staan, dan raak die persing te veel, dan begin alles bietjie wyk, en dan begin jy in 'n battle for survival gaan. Is dit so? Ons almal kan jou hoe sterk hier hou en jy is die wonderlikste dingetjie wat die Here gemaak het. Ek sê nou vir jou bietjie pressure maak elkeen van ons geloof so bietjie weer herëvalueer. En as Jesus net as mens was en daai oomblik spot hulle hom 'n spoeg in sy gesig, kyk vir hom en sê, ander kan jy verlos. Wys vir ons jy's God man. Jy praat baie, wys ons nou. En jy kry daai arrogante ou wat seker voorgeloop het. Ek gelukkig het hy dalk nie 'n rooi T-shirt aangehad nie, maar in elk geval, nou gaan hy te kere en hulle spot hom in sy gesig.
Nee, ek bely. Net daar, Here stuur die engele, looi hulle. Sou u dit nie gedoen het nie? Moenie lieg nie, man. Here, gryp hom, hierdie ou eerste. Ons word bietjie te nagekom met 'n paar rand, Here, werk hulle sake. Jy verloor nie eers iets en jy's in 'n toestand. Die diesel gaan met 10 rand 'n liter op en jy wil jou polse sny. Wat sou jy maak as jy jou lewe daar moes gee? Jy weet dat jy's God. Die woord sê hy het geen roof geag om hom gelyk te stel aan God die Vader nie. Deur die Gees wat in hom woon. En hy staan daar en hulle spot hom in sy gesig. Hy is die Godheid. En hy staan daar en hy moet dit alles verdra. But he knew there was a greater purpose. Ek vra vir u vanmôre, sien u nog die groter prentjie raak? Sien u nog die groter prentjie of gaan dit vir u oor nou en oor wat u wil hê? So mooi wat ons pastoor ook gedeel het, ons grootste vyand is nie die duiwel nie. Is jouself. Is die vlees in my. Paulus sê, gees en die vlees staan teenoor mekaar, sodat jy nie kan maak wat jy wil nie. Hy sê, want dit wat ek wil doen, doen ek nie. Dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Daai ene klink so bekend. Ek doen hom, die woorde terugtrek, maar jy kan nie, is uit, is verby. Is ook ek sê, impulsiewe mens soos ek. Jy sou vandag gelees het in geskiedenisboeke van almal het daar gelê, en hulle weet nie wat er gebeur nie. Die storie sou heel anders wees, as Jacques daar moes wees. Ek hou my nie skyns heilig nie, ek sê nou vir jou, ek weet ek sal dit nie kon hou nie. Maar wanneer die salwing oor jou kom, en jy sien die groter plan van God raak, glory to God, wanneer die salwing van die Heilige Gees oor jou kom, en in jou vaardig raak, dan sê Paulus, dan leef ek nie meer nie, maar Christus leef in my, halleluja, halleluja. Ek wil hê vandag, jy moet weet, die Gees van God het hom vasgehou op daardie kruis, deurdat hy gehoorsaam was, soos die woord sê, tot die dood. Die woord sê, gehoorsaamheid tot die dood toe. Hy het deur die Gees volhard, sodat u en ek vandag deur daai selfde Gees kan oorwin. Amen. Nou vat hulle hom, nou ons het voorheen gehad om Israel te wees, hulle het hom daar so in die middel van die stad, het hulle hom daar in Jerusalem, het hulle hom geslaan, hulle het net mooi genoeg plek, dat die kats van hulle lekker kan bykom, so groot stuk, oop stuk waar hulle hom nou kon slaan, en almal kon nou lag en spot en te kere gaan, en ons het daar waar hulle hom geslaan het, het ons uitgestap, en dan stap jy deur al hulle klein besigheidjies, die besigheidsstraat, die hoofstraat. Stap jy nou so uit, terwyl almal moes kyk, wat gebeur met 'n ou, wat durf om hulle aan te vat, of hulle gesag te wil uitdaag. Die kerk het dit so beplan. Die kerk, luister mooi, die kerk, nie wêreld nie, kerk. Die kerk het die Romeine omgekoop om dit te doen. Die Jode het die Romeine omgekoop om dit te doen. Nie die sataniste nie, nie die boeddhiste nie, nie die anarchiste nie, die kerk. Die sterkste demoniese mag wat bestaan, die godsdienstgees. En Christus sê, ek sal gaan, en hy stap daar die pad. En daar is 'n kruisiging gewees, en dit is waar daai Simon van Sirene verbygekom het. Hy was ook op pad ergens heen, toe Jesus val, en hy sê, kom, help, dat jy hierdie kruis kan dra. En hulle vat hom nie in die Jerusalem stad wat daar is nie. Hulle sit hom buite die stad, hulle werp hom uit, buitekant, want dit is daar waar die rowers en die skelms hang. Daar is nie vir jou plek in die stad nie. Gaan lees in die Ou Testament, waar is van die konings begrawe as hulle droog gemaak het, hulle is nie begrawe in die stad van hulle vaders nie, hulle is uitgeworp. Jesus is uitgegooi buite die stad. Hy is daar begrawe, hy is daar gekruisig op Golgotha, die hoofskedel. Weet jy wat hartseer vandag?
Golgotha is, sê bijvoorbeeld daar so waar die klank nou is, en dan hierso is 'n bushalte, wat hengse klomp busse staan wat vibreer, en van daai vibrasies en goed begin daai berg al hoe meer verbrokkel. Bo op Golgotha is 'n moslimse begrafplaas. Vir hulle het dit nie betekenis nie. Maar vir my is dit die begin van alles. Dit is vir my vreeslik om dit te aanskou en ek kan niks aan doen nie. Dis nie lekker nie. Maar in elk geval, toe vat hulle hom van daar af en hulle gaan daai nuwe graf wat uitgekap is waar niemand nog gelê het nie. En hulle gaan lê hom in daai graf neer. En ek het die voorreg gehad, ek weet ook nie of ek dit altyd 'n voorreg wil noem nie, want dit het my baie aangedoen, om in te kruip in daai gat in. Want die opening is so bietjie klein, is bietjie kleiner ouens as ons. En ek klim in hierdie gat in, en hulle het so 'n stukkie afgekardon, en ek gaan staan op my knieë. En ek begin te bid, ek sê, Here, Vader, openbaar vir my hoe U gelê het, waar U is. Is hier iets wat ek kan sien? Here sê, jy sien presies wat jy moet sien. Nou kyk ek die klippe weer aan. Hy sê, jy sien reeds wat jy moet sien. Die graf is leeg. Ek kom uit. Ek staan op, ek draai om, ek kom uit, ek kom daar deur daai gat, en ek staan so op, ek sê, ek het dit gesien. Die graf is leeg, my Jesus is nie hier nie. Ek is vandag 'n getuie dat my Jesus lewe, en hulle kan my vra, weet ek dat hy leef, maar hy leef hier binne my hart, hallelujah. It's a joy unspeakable and full of glory, hallelujah. Hy het buite die stad, is hy gekruisig, buite die stad is hy begrawe, omdat hy vir ons plek kom maak het binne die stad. Jy wat nie waardig genoeg was nie, jy wat nie goed genoeg was nie, hy het ter wille van jou, was hy buite, sodat jy kan inkom. Hebreërs 13:12 sê, buite die poort het hy gelei, hy is uitgegooi. Die Gees het hom nie verlaat nie, steeds glad nie verlaat nie. Mense mag jou verlaat, maar die Heilige Gees sal jou nooit, maar nooit los nie. En die oomblik toe hy buite die stad is, toe maak hy vir ons plek binne die stad van God. Ek vra vir u, het u al die uitnodiging aangeneem? Het u al die invite aanvaar? Het jy, wat sê hulle, RSVP? Daai wat jy moet die tik maak. Vandag op WhatsApp is dit sommer net so tikkie. Het jy al die tik gemaak, is jy in? Hy sê, dit is volbring. Is die Gees van God wat dit gedoen het. Johannes 19:30 sê, dit is volbring. Beteken, dit is afgehandel. Dit is klaar. Dit het nie meer werk nodig nie. Daar hoef niks deur geen kerk bygevoeg te word nie. Jy hoef nie eers te die en te daai en te sis en te so nie. Dit is volbring. Dit is afgehandel. Amen. Dit was die voltooide werk van die Gees van God in hom. Daai selfde Gees wat deur hom geroep het, Abba Vader, dit is volbring. Is vanmôre besig in jou hart om te roep. Hy wil jou red, hy wil jou verander, hy wil jou herstel. Kom ons kom by 'n mooi gedeelte. Die oomblik toe hy sê dis volbring, toe skeer die voorhangsel. Oh, glory to God. Matteus 27 vers 51 sê die voorhangsel het geskeur van bo na onder. He came from heaven to earth to show the way. Hy het van bo af, het hy die voorhangsel geskeur, laat dit nie deur 'n mense te doen is nie. Dit is die teken dat God hom neergebuig het om my en jou te kom red.
Jy kon niks doen vir jou eie redding nie. Die Gees het die pad oopgemaak, nou roep hy jou, wil jy inkom? Die Heilige Gees is hier, en die kruisiging is vir ons nie net 'n storie nie. Dieselfde Gees wat tydens Jesus se hele tog op die Via Dolorosa, sy hele aand daar waar ons in daai gevangene gat was, die aand voordat hulle Jesus gekruisig het, toe hou hulle om die hoofpriester se huis aan, daar's 'n gat wat jy nie by kan kom nie, nou het hulle trappe gebou, dis letterlik so hoog soos die dak, maklik, en liefie, so hoog soos die dak, wat hulle afgesak of gegooi het, ek dink as jy gegooi die damelik 'n paar goed gebreek, dit kan ook dalk wees hoekom hy moeilik kruis kon dra, ek dink nie hy het iets gebreek nie, my woord sê geen been was gebreek nie, maar hulle kon seer kry, en in daai gat was omtrent so groot soos daai paal, so stuk, waarin hy en Barnabas daai aand moes lê. En hy moes die volgende môre hoor, terwyl hy vir hulle sê, hoorie, maar kan ek hom nie vir julle vrylaat nie? Ek wil een vir julle vrylaat. En hy hoor, release Barnabas. Laat Barabbas uitkom. Hy moet gekruisig word. Ons soek hom nie, ons soek nie hier in die evangelie dat dit so maklik is nie. Ons soek nie hierdie dat hy die krag van die kerk wil wegvat nie, want ons wil mense kan manipuleer. Ons wil nie hê hulle moet kom op 'n plek wat hulle voel, hulle kan dit doen nie, want net ons holy few mag dit doen. Ons wil nie hê hulle moet skielik besef, hulle kan na God toe gaan, nee, hulle moet ons vra om na God toe te gaan. En alles gaan so deur wat, hy gaan die kerkorde ontbind. Ek vra vandag vir jou, met hoeveel tradisie en kerkorde sit jy nog binne jou? Is jy nie ook besig om Jesus te wil kruisig nie? Sit jy nie vanmôre op 'n plek wat jy besig is om Christus te wil kruisig, omdat jy nie in die vryheid wil kom van sy Gees nie? Omdat jy dit nie kan verdra om te dink iemand kan vry wees nie, want jy sit met bitterheid binne jou. Want iemand wat met bitterheid sit en met suurigheid sit en onvergewensgesindheid sit, is iemand wat nie kan vrykom nie, wat nie kan vryspreek nie en hulle haat vryheid. Wie oor het om te hoor wat die Gees van God sê. As jy vandag nie kan laat gaan en oopmaak en ontvang hierdie blye boodskap, 'n evangelie, 'n boodskap almost too good to be true. But believe me, it's true. As jy nie vandag dit kan aanvaar nie, want jy voel jou tradisie en dit wat jy geleer het is nog reg, dan wil ek vir jou sê, dan moet jy vandag oorgaan van die wet na Christus toe. Jy het vir jouself 'n wet geword. Hierdie goed is vir my baie groot. Dieselfde Gees wat by Jesus was, is nou hier. Jy voel jy so 'n oortuiging, iets roer hier binne jou, dalk voel jy, ek weet nog nie of dit bietjie woede is nie. So ek gaan nou dadelik uit dat jy my kan klop of iets, hè. Ek het 'n paar groot manne hier, jy moet mooi kyk. Ek sê nou vir jou, die Gees van God is besig om te werk, en as hy jou onrustig maak, en jy voel bietjie omgekrap, ek hou daarvan. Ek like it. Jy kan as jy wil vir my jou hand opsteek, dan voel ek nog baie. As jy omgekrap. Jy my verkeerd verstaan. Is een van die groot ouens wat my moet oppas. Nee. Ek sê vandag vir jou. Jy kan ontstel wees hier binne. Hierdie storie is vir jou net 'n storie in die geskiedenisboeke. Tot Jesus binnekom. Vir jou is dit net 'n mooi verhaal, soos wat ons sal lees van al hierdie snaakse goedjies. Ek ken nie eers al die verhale nie, want ek is nie 'n boekleser nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, die oomblik wat jy daai Gees wat Jesus deur die kruisiging gelei het, innooi om in jou te woon, dan sê die woord, dan sal jy vir ewig lewe deur sy Gees wat in jou woon. Amen. Kom ons gee die Here eer. Nou wil ek 'n hartseer ding sê. Ons sit ongelukkig in 'n tyd dat baie mense neutraal wil bly. Ag, ek wil eerder niks sê nie. Ek sê niks, ek bly uit dit uit.
Weet jy wat beteken as jy neutraal bly? Jy is 'n stem vir die vyand. Verloor is verloor. Jy kan nie neutraal bly nie, die Gees roep jou. Jy aanvaar hom of jy verwerp hom. Dis die twee keuses, baie vinnig, baie maklik. Hy roep jou vandag. As jy voel, Here, ek sien reg met God nie, wil ek vir jou sê, hy het buite die stad gegaan sodat jy binne kan kom. Hy het die voorhangsel geskeur sodat jy nader kan kom. Hy het op die kruis gebly sodat hy vir jou sonde kan betaal. Jy het nie nodig om te kom en te worry oor jou sonde nie. Hy het klaar daarmee afgereken. As jy vandag kom en erken en bely hom as God, dan gaan hy jou vandag kom erken en bely as sy volk. En die woord van die Here sê, jy sal dan vir hom 'n volk wees en hy sal vir jou 'n God wees. Hy het deur die Gees gesterf, sodat u en ek vandag deur die Gees kan lewe. Die Gees was by die kruis, dieselfde Gees is nou hier. Dieselfde Gees is nou hier. As jy inasem, asem uit, kan jy van sy Gees inasem en van sy Gees gaan uit. Dis bewys dat van daai molekules wat Jesus geasem het in die tyd toe op aarde was, tot vandag toe nog teenwoordig is in ons atmosfeer. Moenie net die kruis sien nie. Reageer op die Gees wat jou roep. Hierdie kan nou maar net nog, ek sien op TikTok het hulle so grappie gemaak, een van die jongens wys my. Dat hy sê, ja, dis nou weer een van die dae wat al die pastore dieselfde boodskap vir jou gaan bring, wat jy nou al 1000 maal gehoor het, maar hulle bring hom maar net weer. En een kant is dit bietjie humoristies, maar aan die ander kant is dit eintlik hartseer, want hulle wil dit goedkoop maak. Die kruis het nog nooit sy krag verloor nie. Ons kan hier tafel eet vir nog 50 jaar, nog 100 jaar. Hy sal nog steeds nooit sy krag verloor nie. Ek sal hom elke dag eet van my lewe. Hy sal nooit sy krag verloor nie. Amen. Hy is die krag van God tot redding vir elkeen wat in hom glo. Hulle wat na hom toe gaan, sê kom na my toe. Ek sê vandag vir die Gees van God wil die kerk wakker maak. Ons is in 'n tyd waar die Here my gesê het, daar gaan 'n verskil kom tussen kerk en vermaaklikheid. Daar gaan vermaaklikheidsplekke in Jesus naam wees. En daar gaan aanbiddingsplekke in Jesus naam wees. Daar gaan 'n krag van God geopenbaar wees en dan gaan daar talentkompetisies wees. Ek vra vandag vir jou, jy moet jou ore fyn instel om te kyk of jy besig is met vermaak of talent of is jy besig met die krag van God geopenbaar. En die heerlikheid van die Here en die enigste bewys, ware bewys van die Heilige Gees is 'n hartsverandering. Tekens en wonders is mooi. Het jy geweet, toe Moses gaan en hy gooi sy staf, het die towenaars ook slangetjies uit hulle stawwe laat kom? My jette. Hulle sin was dalk nou rooi lippietjies seker gewees, want toe Moses syne gooi, toe vreet hy sommer hulle sin op. Moenie speel met God nie, hoor. Wat denk jy nou, aardwurmpie, wat maak jy? Die wêreld kan ook wonderwerke wys. Maar die wêreld kan nie jou hart verander nie. God verander jou hart. Terwille van jouself vanmôre. Van niemand anders. Jy vergeet nou van jou vrou wat sê jy moet verander. Dit gaan sy vir jou sê hierna ook. Vergeet nou van jou kinders wat jy altyd die skuldige een is. Ek is altyd skuldig. Vergeet daarvan, ek vat dit nie meer nie. Ek is 'n huis vol vroumense. Waar dink jy gaan ek ooit reg wees? Maar kom ek sê nou vir jou. Hoor ek 'n eina van my girls af? O. Nou kom ek sê vandag vir jou. Vergeet nou van almal. Net vir 'n oomblik daar wees, buig jou hoof. En neem vanmôre besluit vir jouself. Vir niemand anders behalwe vir jouself nie. Neem vanmôre ter wille van jou eie behoud die besluit om te sê, Here, ek nooi die Gees in om my hart te kan verander. Om my lewe te verander en my lewe te rig. Ek bid, let the Christ likeness in me comes forth. Laat die Christus gestalte in my na vore kom, sodat God daardeur verheerlik kan word, soos wat hy deur Christus Jesus aan die kruis verheerlik is.
En toe Jesus homself ten volle submit teenoor God se wil en plan, en hy's op die kruis, en hy sê, dit is volbring, en hy blaas sy asem uit, halleluja, toe het hy na 3 dae, het hy opgestaan, want God het 'n plan van verhoging vir jou in stoor, as jy vanmôre die knie sal buig, as jy vanmôre sal ten volle submit, ten volle jouself sal ondergeskik stel, sal God jou verhoog op die regte tyd. God sal jou oplig, God sal jou seën, God sal vanmôre sy doel bereik. As jy vanmôre is, jy sê, Here, dis met my wat jy praat. Ek wil seker maak, die gees van God is in my lewe. Ek het probeer my huwelik maak werk, dit werk nie. Ek het probeer finansies bymekaar maak, dit werk nie. Ek het probeer dien, maar dit werk nie. Ek het probeer hierdie verslawing en daai verslawing los, dit werk nie. Vanmôre weet ek, toe ek nou sien dat Jesus het deur die Heilige Gees dit kon doen, wil ek vanmôre die Heilige Gees innooi. Nooi vanmôre die Heilige Gees in. Daar waar jy is, jy gaan nie uitkom nie, moenie worry nie, jy gaan ook nie staan nie. Daar waar jy is, hou net die hoofde gebuig. Steek net jou hande heilig en sê, Gees van God, ek nooi. Ek verwelkom U in my lewe. Ek wil hê jy moet vanmôre baie mooi hoor, baie mense is so besig met die feeste. Kyk, ek wil die Here nie nou daarop betrokke raak nie. Want hulle wag nog vir iets wat ons klaar ontvang het. Ek wil hê jy moet gou iets moois hoor. Hulle het gewag op Pinkster vir die Heilige Gees. As ek die Heilige Gees herdink en ons wag op Pinkster tyd, is dit vir my dieselfde soos die nagmaal wat ek gebruik. Dis net 'n herdenking van iets wat reeds plaasgevind het. Dit moenie nog plaasvind nie. Die Heilige Gees moenie nog in jou kom nie. Hy het reeds ingekom toe jy Jesus aanneem. Amen. Die oomblik as jy Jesus aanneem, het hy nie in jou kom bly hier binne eers in 'n kamertjie nie. Hy het opgegaan om plek voor te berei. Hy sê, ek stuur ander trooster, die soete Heilige Gees. En hy kom woon binne my. En wanneer ek Jesus aanneem, kom die Gees in my. Nou moet ek bid dat die Gees begin werk deur my. Amen. Mag die Here U vanmôre seën. Vader, ek bid dat elkeen sal seën wat U is. Elkeen wat vanmôre gesê het, Here, U praat met my. Elkeen wat 'n hand uitgesteek het, elkeen wat vanmôre deel was van die liggaam van U. Ons is deel. We are heirs of the Father. We are joint heirs of the Son. Ons is erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Here, ek raak nou opgewonde. Die woord van die Here sê so mooi, ons het nou net gedoen dat ons is geregverdig. Wat beteken ons is regverdig? Jo, as ek mos geregverdig is ek regverdig. Nou sê die woord verder, die vurige gebed van regverdige het groot krag. Vyand, jy het moeilikheid. Want die vurige gebed van hierdie regverdiges het groot krag. En daarom sal ons bid en God sal antwoord. Daarom kan ons in die geloof vra en ons sal dit kry. Daarom kan ons staan in die naam van Jesus, die naam bo elke naam, en dit sal ons ten dele wees. Vanmôre is ons meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee, wat ons geregverdig het, sodat ons vanmôre vrymoedigheid het om die troon te nader. Word nou verder verheerlik, seën elkeen, salf elkeen, word verder verheerlik deur die konferensie. Vader, ons aanbid U en ons eer U in Jesus naam. Amen en amen. Kom ons gee die Here eer.